Ons lees die oordeenking vir 22 November uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vanoggend se gedeelte is van binne na buite. Die teksvers Filippense 2 vers 15 en 16 sê: Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld, deur die woord van die lewe uit te dra. Dan sal ek op die dag van Christus se koms rede hê om trots te wees. Mens kan lig nie keer nie. Dit priem deur die kleinste skeurtjie. Dawid het sy vensters wyd oopgegooi. Sy lig was daar vir almal om te sien. In 1 Tessalonisense 5 vers 12 tot 22 gee Paulus riglyne waaraan ons kinders van die lig kan uitken. Die opdragte is prakties en word aan elkeen van ons gerig. Betoon die hoogste agting aan die wat julle lei. Help die swakkes. Beywer julle vir die belange van medegelowiges. Leef in vrede met mekaar. Wys die leegleers onder julle tereg. Wees altyd bly. Bid gedurig. Wees in alle omstandighede dankbaar. Moenie die werking van die Gees weerstaan nie. Wanneer ons ons lig versprei, hoef ons dit nie met die kolligte van 'n verhoog te doen nie. Ook nie met 'n helder lig van 'n preekstoel nie. Of met 'n soeklig in 'n afgeleë heidenland nie. Ons klein liggie waarmee ons elke dag stap, is genoegsaam. Dit sal oral lig bring waar ons kom. Of ons in stilte bid, of openlik ons dankbaarheid uitstraal, of dag na dag doodgewoon gehoorsaam lewe, ons lig sal van binne af na buite toe straal. Dawid weet dat lig binne-in gehoorsame mense begin. Daarom bid hy voor daar met die bou van die tempel begin word: Here, gee aan my seun Salomo dat hy met volle oorgawe u gebooie, u verordeninge en u voorskrifte sal hou. Gehoorsame harte straal lig uit. Here, ek wil u lig uitstraal. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.